Vandag het ons 'n samewerkingsooreenkoms wat ons tussen Raisin SA en HMO, wat Hoërskool Martin Oosthuizen in Kakamas is, gekry om te investeer in die toekoms van ons kinders in landbou. Maar HMO is ook een van die oudste landbouskole in Suid-Afrika en om prakties vir hulle uit te kan wys wat die teorie en die prakties van die skool bymekaar uitbring en daai belangstelling ook vroeg genoeg te kan stimuleer in hulle lewe. Wat se ding? Ameliorant. Jy het nog nie daarvan gehoor nie. Terugvoering was baie positief. Mens kan dadelik klaar sien daar is boere en dan is daar meganiese manne. Van die manne wil weet hoe groot is die trekker, die ander wil weet hoe diep werk die masjien in die grond en dan is daar ook van hulle wat wil weet watter kunsmis word gebruik. So dit wys sommer ook al vroeg weer uit watter belangstelling daar is. So dis hoekom ons al die goeders vir julle wys en dit is altyd maar die boer se keuse wat hy wil doen. So ons Huidiglik kry ons baie wat ons hulle praat in Engels van 'n gap in ons landboubedryf. So ons het baie goeie kenners in die bedryf wat ook al ouer is en begin aftree en dan tussen hulle en die jonger generasie is daar een groot gaping wat ons sukkel om te vul. Soos om te belê in die toekoms en om seker te maak ons het kontinuïteit in ons landboubedryf met kundiges.